Ons lieve Here, baie dankie dat ons hier kan wees vanaand. Dankie weer eens dat ons weet met elke bijeenkomst het is die integraal deel en u het 'n plan. En Here, weer eens ons bid vir ons kinders wat vir ons so ongelooflik belangrik is, wat so na in ons lyf is, laaf ons na ons velle is en na in ons harte is. En so ons wil u vra Here dat u ons vanaand sal lei die gesprek. En Here, ek bid dat dit opbouend sal wees, dat dit sinvol sal wees en ek hoop dat as ons net 'n vraag vra ook Here dat dit een sinvol in die aand saam sal wees. En mag dit wat vloei uit alles wat gebeur, nie net vanavond en volgende week nie, maar die laaste tyd in ons gemeente en al die omliggende gemeentes, Here, dat dit alles tot u eer sal wees en alles tot u verheerliking sal wees. En ek bid dat ons kinders so sal groot maak, dat hulle Jesus in ons kan sien as ouers, en dat hulle die kerke, die gemeentes en die omgeving sal beleef as lewende gestaltes van en beliggaming van die opgestaande Christus. Here, dankie daarvoor, dankie dat ons vir kan vra. So stap die pad vanavond saam met ons in Jesus naam en allemaal antwoord. Amen. Nazareth, so gaan om julle, gaan om julle kinders? Is hulle nog happy met hulle ouers? Ek hoop so. Ons is allemaal baie stadige leerders. Ek self is 'n baie stadige leerder. Ek is 'n late bloomer. En ek was altyd toe ek op laerskool was, het ek altyd, was die onderwijs altyd baie bekommerd geweest in my, het my altyd in die, onthou moes die daad toe ons A, B en C klas gehad het, ne? Lang terug, betek van julle is dit te jong om dit te onthou, of het nie beleef nie, maar in elk geval toe ek jong was, A, B en C klas gehad, na A, B en C het actually iets beteken, jy weet, A klas was redig die slim ouwens, jy weet, hulle word president, jy weet, of wat ook al, die B klas, jy weet, C klas, geen kans nie, en ek het dat in die C-klas beland, maar hulle het altyd dat ons bietjie probeer sagter maak later, en hulle het nie meer die A, B en C gepraat, dit klink te top-down, hulle het begin praat van die arendklasse en die olifantklasse, en ek was maar altyd in die olifantklasse gewees, of die arende en die pikkewyne, en ek was altyd een van die pikkewynklas gewees, en so in elk geval, maak jy saak hoe laat ons leer nie, die Here is altyd besig met ons, het altyd een manier om ons nie te leer, en om ons genade te wys, van vooraf. Kom ek vraag julle gauwe vraag. Wie het, denk julle, die volgende gesê? The young people of today think of nothing but themselves. They have no reverence for parents or old age. They are impatient of all restraint. They talk as if they alone knew everything and what possess for wisdom with us is foolishness with them. As for girls, they are forward, immodest and unwomanly in speech, behavior and dress. En hier, wie dit gesê, what is happening to our young people? They eat their food, disrespect their elders, they disobey their parents, they ignore the law, they riot in the streets inflamed with wild notions, their morals are decaying, what is to become of them? Of, die laaste gedeelte, young people nowadays love luxury, they have bad manners and contempt for authority, they show disrespect for old people, contradict their parents, talk constantly in front of company, gobble their food and tyrannize their teachers. So wie denk julle dit gesê? Socrates het dit gesê, ja, 5 eeuwe voor Christus. Die probleempies wat ek en jy vandag mee sit, is stokoring oud. Daar's niks, niets nie, sedert ons mekaar in die paradijs uitgeëet het, destijds is die situasie dieselfde met die val en sonde, 3 verhoudings gebreek, soos julle al baie gehoor, die van julle wat ons gemeente is, verhouding tussen God en mens, mens en medemens, en mens en skepping. So kom ons kyk ek so 'n bietjie, ek wil dadelik sê, hierdie ouerskap goed is my moeilik om sonder my vrou aan te bied, jy, het is eintlik baie jammer, want sy is regtig altyd my regterhand, as het kom by ouerskap, eintlik is sy het soveel insigte. Die van julle wat echter nie die kursus bygewoon het, wat ons gedoen het, daar is een 6 aand
Dit is eintlik 'n 12 sessie kursus wat ons op 6 aande gedoen het andersom ouerskap wat ons opgeneem het. Jy kan dit op YouTube ook kry. Maar kom ons gesels 'n bietjie daaroor. Ons het net so 'n bietjie hersiening van laas keer af toe ons hier in Mei maand, dit is Mei maand gewees, nê, wat ons laas keer bymekaar gekom het, het ons gesê net so 'n bietjie hersiening. Ons het heel eerste ons het Handelinge 17 gelees en ons het gesê begin waar jou kinders is. Baie belangrik, begin in die wêreld vir jou kinders, ons gaan vanaand hier so 'n bietjie daaroor gesels, maar heeltemal vanuit 'n ander hoek daarna kyk. Die tweede een is onderskei tussen kernsake en randsake. Dis ongelooflik belangrik, want waar Christene vashak en waar die mense in die wêreld ons misverstaan, is omdat Christene baie keer nie self onderskei tussen wat is kernsake wat nooit mag verander nie, wat is die randsake wat moet verander nie. Drama kom in wanneer ons randsake maak van dinge wat kernagtige belang is, of wanneer ons kernsake maak van dinge wat eintlik randsake is. So dis baie belangrik. Die derde enetjie is leer jou kind die kenmerke van kultus, soos CIM. So ons het laatst keer gepraat oor Christ in Me. Ons het vir hulle, ons het 'n bietjie net gepraat. Eintlik het ons nie direk ons het oor hulle gepraat, maar ons het meer gepraat oor wat is die eienskappe van 'n kulte en hoe moet jy jou kind leer? As jy die eienskappe van 'n kulte vir 'n kind leer, gaan hulle baie maklik en versigtig gaan hulle vinnig agterkom wat is dit wat hulle moet verstaan van ons eie geloof en wat is dit wat my okay is om te laat gaan? En ons het gesê, ek het in so die afgelope tyd weer, ek is baie lief vir geskiedenis, so ek is gedurig besig om te kyk na allerlei snaakse goed wat in die geskiedenis plaasgevind het, en is net interessant hoe baie van die kultus wat ontstaan in omgewing, stereotyp omtrent precies dieselfde patrone volg, daar is regtig niks niets aan hulle nie, ons het daar keer so 'n bietjie daaroor gesels. Die vierde een het ons gevra, of het ons mekaar gesê, weet waarom jy glo in die kernsake van die Bybel. Dis belangrik. Ons gaan, ek gaan vanavond aan raak, maar dis wat ons volgende week op gaan fokus. Ons gaan, die hele ding gaan oor, hoe dra ek geloof oor na my kinders toe, ag in die context nou van CIM en alles wat gebeur het, die afgelope maand of twee, maar die inhoud van die gesprek tussen jou en jou kind is nie van soveel belang soos wat ander goeders is nie, maar ons gaan volgende week eksklusief daaraan aandag gee. Wat moet die inhoud wees van jou gesprekke, vir alles hier met 'n tiener, ons gaan oor klein kindertjies ook praat, maar as hulle moeilike vrae vra, hoe moet jy dit hanteer, en wat moet die inhoud van so'n gesprek wees, en hoe verduidelik jy vir hulle, dat die Bybel waar is, en dat dit, dat die goeders wat ons beskou as kernwaardes, die moeite werd is om in te glo. En dan het ons van mekaar gesê, die laaste puntjie was, bedien jou kind incarnationally. Met ander woorde, dit is net nog een manier, ons gekyk na die fliek Hook, en gesê, net soos wat Peter Banning moes oorgaan na Never Never Land toe, om sy kinders te red, so moet ons na ons kinderse wêreld toe oorbeweeg. Alright, nou, vanavond gaan ons net so 'n bietjie kyk na die mees fundamentele tekst in die hele Bybel, wat direct praat oor ouerskap. En dit kry ons in Deuteronomium, hoofstuk 6, Moses is hier aan die woord, hy is, dis net na die Israelite 40 jaar in die woestyn geswerf het, hulle is so op die hoogland van Moab, by die Jordaanrivier, net voor hulle die land binnenval, dis net in die einde van Deuteronomium, aan die einde van die wet, en Deuteronomium gaan oor 3 groot toesprake, wat Moses eigenlijk vir die volk gee, net voor hulle binnenval in Joshua, en Moses sê vir Israel hierdie woorde, hy sê vir luister Israel, die Heere is ons God, hy is die enigste Heere, daarom moet jy die Heere jou God lief hee, met hart en siel, met al jou kracht. Hierdie gebooie wat ek jy vandag gegee het, moet in jou gedagtes bly. En dan sê hy, jy moet het inskerp by jou kinders. En met hulle daaroor praat, so hierdie moet jy oordra, dis waar ouerskap inkom, so hoe moet jy met hulle daaroor praat, wat moet jy met hulle praat, as jy in die huis is, as jy op pad is, as jy gaan slaap, en as jy opstaan. Jy moet het as herinneringsteken vastbind aan jou hande, en het moet een merk op jou voorkop wees, terloops, op grond van hierdie tekst, maak jy ou en nieuwe testament een baie groot ding van die merk van God. Dit is altyd interessant, dat is net een plek in die hele Bybel, waar daar gepraat word van die merk van die dier, en is Openbaring 13, en allemaal weet wat beteken die merk van die dier, maar niemand praat oor die merk van God nie. Dis baie belangrik. Hy sê, jy moet het as herinneringsteken vastmaak in jou hande, moet het merk op jou voorkop wees, skryf het op jou deurkosyne en op jou stadspoorte.
So as jy na hierdie as jy na hierdie teksgedeelte kyk, dan sê dit vir jou eintlik baie baie basies hoe ouerskap moet werk en dit gaan oor geloofsoordrag. Dit gaan oor hoe dra ek my geloof oor na my kinders toe. So die eerste twee sê hy in die huis en op die pad. Waar gaan dit? Dit gaan oor plek, dit gaan oor location. Waar doen jy dit? In privaat en in die publiek. Wanneer jy in die huis is, in privaat spasie, sowel as op die pad, wanneer jy op reis is en het gewoonlik gereis saam met ander mense, want dit was te gevaarlik geweest om alleen te reis, dan was, jy weet, jy kon in een oomblik kan jy in een slaaf omskep word as jy gevangen geneem word. En die ander enekie, die volgende gedeelte wat sê, as jy slaap en jy opstaan, praat van tyd. Wanneer moet jy dit doen? Elke oomblik van elke dag, dit beteken van die oggend tot die aand, of in hierdie geval van die aand tot die oggend, want vir hulle was die aandse slaap die eerste deel van die nuwe dag geweest. Dis waarom jy slaap. Jy eerste aksie is passief, jy vertrou die Here. Jy weet nie of jy morgenoggend gaan wakker word nie, maar jy vertrou hom met jou lewe. En so die heel eerste aksie van 'n nuwe dag is om God te vertrou daarmee en daarom gaan slaap jy. So dit sê vir ons hoe ouerskap, hoe geloof oorgedra word, is dit moet vloei deur die alledaagse oomblik tot oomblik, week tot week, dag tot dag wandel deur die lewe. Dit moet jou kinders met ander woorde na jou kyk en sê hierdie ding wat ons noem geloof, in hierdie geval ons belydenis, dis die Shema wat hier aangehaal word, is die eerste belydenis van Israel net voor die beloofde land, die laaste belydenis net voor die beloofde land inval, is hulle moet die oordrag moet gebeur deur in elke dag se lewe. Dit beteken, nou ek bedoel, in die tyd van Jesus was dit so dis baie gebaseer op die oordrag. Met ander woorde, die oordrag van geloof is modellering. Is modellering. Jy leef so, dat jou kinders het sien. Nou, hoekom ek gedink het om vanavond hieroor te praat, is my ervaring, ek kry baie, baie te make met mense wat nie glo nie, ek kry baie, baie te make met ouers wie se kinders begin struggle met geloof, ook hier in die gemeente en buiten die gemeente. En ek kom achter, daar's 'n ding wat belangriker is, as die actual inhoud van die gesprekke wat jy met jou kind het, wanneer so iets gebeur. Of wanneer jy besig is om te probeer om geloof oor te dra. Nou die inhoud van die gesprek is belangrik, jy kan nie daar sonder nie. Maar daar is iets wat meer fundamenteel belangrik is. En as daai goeters foutief is, dan kan die gesprek wat inhou. Jy kan hoe slim wees in die gesprek, jy kan hoe oortuigend wees, die gesprek is oneffektief. So die gesprek is net effektief as daar seker klomp goed in plek is. En wat is hierdie goed? Die heel eerste dinge, hierdie oordrag van geloof, is gebaseer op rabbiniese disipelskap. Hoe die rabbies in die tyd van die Ou Testament, veral in die tyd tussen die twee testamente, en in die Nuwe Testament, in die tyd van Jesus, hoe hulle studente opgelei het. So hier is belangrik, Jode het daarom 'n gebed gehad, om seker te maak, mense pas Deuteronomium toe, en as jy nou een student het, of een disipel wat jy nou volg as rabbi, dan jy vir hom gewys hoe jy die Here, hoe jy geloof deel maak van elke deel van jou lewe. En hulle het nog een bietjie geforseer, hulle het daarom een gebed gehad vir elke geleentheid. As jy eet, obviously, jy gebed. Maar ons het ook. Wanneer jy opstaan in die oggend, het jy seker een gebed gehad. Wanneer jy badkamer toe gaan, het jy gebed gehad. O God, koning van die heelal, dankie vir die holtes en gate in ons lyf. Jy het 'n gebed gehad, wat jy ritueel gebid het, voordat jy intiem was met jou man of met jou vrou. Jy het 'n gebed gehad, wanneer jy op die markplein gekom het, en daar is heidene, mense wat nie jode is, wat briljant is, en wat baie wysheid het, en jy leer van hulle, dan in daai oomblik bid jy 'n gebed, waar jy God bedank, dat hy selfs deur heidene vir ons kan leer. So die jode het 'n gebed gehad vir elke deel van die lewe, en die doel daarvan is, dat om hulle te herinner, en om seker te wees, God word deel van elke deel van hulle lewe. Voor hulle nuwe besigheidstransaksie aangaan, was daar 'n gebed wat hulle gebid het. En jy kan in die Mishnah, die 4de eeuwse geskrifte oor waar rabbies kommentare skryf vir die Ou Testament, en oor die tyd van Jesus, kan jy 'n klomp van daai gebede sien. Maar die punt is, dat geloofsvorming in jou kind en sy of haar inkoop in die evangelie begin nie verbaal. Dis eerlik genuine so. Dit begin op 'n nie-verbale plek. Ook die bewaring van kultus.
so CIM, of hulle inkoop in jou of in iets anders inkoop, in hulle eie portiergroep, of in 'n kulte, of in 'n ander godsdienstgroep, of in 'n ander kerkgroep, of wat ook al, maak nie saak nie. Hulle die enkel grootste impak op jou kind se geloof gaan genuine wees, die egtheid van jou geloof en jou emosionele toestand en impak. Jou emosionele toestand. Kinders modelleer vir al op wat ons doen, maar hulle modelleer vir al op ons emosies as ouers. So, daai is van fundamentele belang. Wat bedoel ons daarby? So, kom ons begin by die eerste ding. Wat precies moet ons modelleer? So, ons gaan nou die fondament lê. Ons gaan net vir mekaar sê, as jy laas keer nie hier was nie, of jy het nog nie daai praatjie gekyk, jy moet asseblief daarna gaan kyk, want ons gaan daarby aansluit vanaand. Maar wat se dinge meer pertinent? Wat moet gemodelleer word? Heel eerste, te alle tye, die voorrang van liefde en verhoudings. Nou, dit klink vanselfsprekend, maar jy moet miskien net daai kursus, al is dit die eerste antwoord, ek en Marie gedoen het, praat ons daai antwoord vlakke van verbintenis tussen jou en jou kind. Wie daai dat al ses van daai bygewoon, kan ek gesien? Ok, so paar van julle. Nie baie nie, ek gedink dit is nie baie wat hier gaan wees nie, maar julle kan gerus daai gaan kyk, ons hanteer daai aand die ses vlakke van verbintenis, wat ongelooflik belangrik is, maar die ene ding wat jou kind moet weet, as hulle uit die huis uit gaan, al weet hulle niks anders nie, selfs al glo hulle nog nie regtig nie. Maar die ene ding wat hulle moet weet, wat die fondament van geloof gaan wees later is, verhoudings wen altyd by my ouers. As ons 'n kultuur kan skep in ons gesinslewens waar verhoudings primêr is, dan gaan jy baie, baie minder moeite hê om met jou kind, om geloof in jou kind oor te dra. Hoekom is dit so? Kom ons van die wêreld tussen jou en jou kind. Hier is julle as twee individue of as 'n party, die ouer paar en die kinders. Vir hulle om in hulle tienerjare veral die inhoud van die evangelie te hoor, te aanvaard, dit wie vir hulle gee, moet daar 'n brug wees tussen jou en jou kinders. Daai brug is die verbintenis wat hulle het en daai brug moet baie baie sterk wees. Hoekom? Hoe sterker die brug is, hoe groter kan die vraag wees, wat jy moet 'n trok oorvat na hulle toe. As daai brug baie flimsy is, kan jy nie baie inhoud oorvat nie, want jy moet vir die verhouding fight. Want dis altyd primêr. Maar hoe sterker daai brug is, hoe sterker die verhouding is, hoe groter is die vraag, hoe meer kan jy sal jou kinders verdra van jou, hoe meer kan jy oorvat, hoe meer sal hulle aanvaar van jou. En so hulle moet hierdie ding absoluut koop. Die moeite, dit gaan met ander woorde, hulle moet weet, verhoudings wen altyd by my ouers. My ouers is besorg oor my verhouding met hulle. Dit beteken, jy verkoop jou commitment, teenoor hulle as kinders, verkoop jy aan hulle, deur die hoeveelheid moeite en opofferings, wat hulle duidelik kan sien jy maak, om by hulle te wees. Met ander woorde, ons leef sulke besige lewe met ons kinders, dat die baie van ons kommunikasie in die week is hoogstens negatief met die kinders. Hoorie, maak op bed, tel op jou sokkies, hoorie, as jy reg vir skool, hoorie, ons nou ry, jy is alweer laat. Meeste van ons taal is, sonder dat ons bedoel, is negatief. Maar waarvan ek hier praat is, hierdie verbintenis wat jy nodig het om jou kinders te vorm, en by the way, ouers is altyd meer optimisties oor hulle verhouding, oor die diepte van hulle verhouding met hulle kinders, as wat die kinders is. Hulle het hier in Suid-Afrika toets gedoen, ouers gevat, een kant van tieners in aangeval, en hy selle ouers het tieners een kant toegevat, en hulle het vir die ouers gevra, dink jy het 'n goeie verhouding met jou tieners, en hulle het vir tieners gevra, dink jy het 'n goeie verhouding met julle ouers. Van die ouers het 79% gesê, ja, ons het 'n goeie verhouding met ons kinders. Van die kinders het 81% gesê, nee, ons het nie 'n goeie verhouding met ons ouers nie. So die da's een ding wat jou kind eenvoudig by jou moet absoluut koop. Hulle moet weet, al was my ouers hoe onvolmaak, het hulle hoe droog gemaak, en het hulle wat gedoen. Verhouding is belangrik. Hoe weet hulle dit? Die hoeveelheid kere wat jy gekies het om uit jou eie vrye wil net te hang saam met hulle, op hulle terme. Dis hoe jy die liefde van die evangelie modelleer. As jy nie jou eie dit doen nie, hoe moet hulle koop jy gee regtig om, as jy
net tyd met hulle saam spandeer wat jy moet, om hulle skool toe te ry, of huis toe te vat, of sport toe te vat, of hoe ook al. Jy beskou dit as 'n liefdesdaad, en dit is inderdaad 'n liefdesdaad, maar dit voel soos besigheid. So hulle moet verstaan, hulle moet hoor, hulle moet sien, dat my ouers kom na my toe op my eie terme. So om in hulle teenwoordig te wees, op 'n positiewe, opbouwende manier, en met ander woord, jy verskuif die fokus, dit is 'n belangrike een, jy verskuif die fokus in die verhouding, of liever die, ja, jy verskuif die fokus van die interaksie, van die gedrag van die kind, na die verhouding toe. En dis wat jy gebruik. So dit moet natuurlik ook 'n impak hê op hoe die kinders dink ons moet na buitentoe liefde toon. Hoe jy mense buitekant hanteer is baie, en by the way, dit sluit in die mense van CIM. Ek bedoel, ons het laas keer nie regtig oor skool gepraat, of wat is skool, of waar die kinders, maar ek bedoel, laat nou al daarna so baie goed gebeur, ons weet nou al, dat hierdie ouens is baie sterk betrokke, CIM is baie betrek in die skool in die omgewing. Jy skyns oor kan die pad. So, ons het laas keer vir mekaar gesê, vermy die mense, maar ons moet hulle vermy op 'n Christelike manier. Ons kan nie terwyl goed vir hulle sê nie. Die kinders moet weet, maak nie saak met wie jy praat nie. Dis altyd respectvol, wanneer jy vermy, en wanneer jy moet kommunikasie in 'n klas, waar 'n onderwyser, jy weet, by CIA betrokke is, of waarvan jou maatjies is, vermy die beïnvloeding, maar wees Christene in die klas. Leer jou kinders dit. Maar goed, ons kom later meer daarby. So, die tweede ding wat ons moet modelleer, is sensitiviteit vir die kindse emosies, sonder liggeraaktheid. Nou, hierdie goed is nie disconnected, van hoe hierdie is fundamenteel belangrik, vir jou kind se openheid, veral in hulle tienerjare, oor in hoe mate hulle gaan hoor en gaan aanvaar wat jy vir hulle sê. So met ander woorde, jou kind leef in twee wêrelde. Die eerste wêreld waarin hy leef, is die wêreld wat bestaan ongeag hy of sy. Dis die materiële wêreld waar ons almal leef. Dis die sigbare, tasbare wêreld waar almal leef. En die meeste van die vakke op skool wat 'n kind loop, het te maak met die bemeestering van hulle uiterlike wêreld. Biologie, aardrykskunde, wiskunde, selfs Afrikaans en Engels gaan oor interaksie met mense rondom ons, ekonomie, bedryfsekonomie. Meeste van die skoolvakke wat in skole gevalue word, is om die eksterne wêreld te bemeester. Maar dan is daar 'n tweede wêreld waarin jou kind leef. En dis die interne wêreld. Dis die wêreld wat bestaan net omdat jou kind bestaan. Daai wêreld sou nie bestaan het as jou kind nie daar was nie. Met ander woorde, dit is sy of haar eie unieke persoonlike innerlike wêreld. Wie gee aandag daaraan? Daar word gedurig gefokus net op prestasie, net op goed doen op skool in terme van eksterne vakke. Die vakke wat werk met 'n kind se siel, met sy innerlike lewe, sang, dans, musiek. Dit bedoel dis daar. Maar jy moet na kindskool toe gaan om dit te doen. Nou is jy verkeerd nie. Ek sê net jy moet verstaan. Dis hoekom jou kind se wêreld so ongelooflik belangrik is. Watter van hierdie twee wêrelde is die mees bepalende? In watter wêreld moet daar goeders gebeur wat maak dat eendag gelukkig is, dat hulle bly is, dat hulle oop is teenoor jou? Wat se wêreld? Die interne wêreld. Daarom moet jy nie net jou kind se gedrag dophou nie. Jy moet baie meer attent wees op wat in hulle innerlike wêreld aan die gang is. Jy moet hulle dophou. Wat se emosies beleef hulle? Waardeur gaan hulle? Ek het op die kursus vir mense vertel, Ruben het so 'n klein papegaaitjie gehad, hy het so 'n Senegal papegaai. My kinders is Ruben en Jessica. So Ruben is ons oudste, Jessica is so 4 jaar jonger. Hy is vandag 30 en sy 26. So toe Ruben so 10, 11 jaar oud was, het hy papegaaitjie gehad vir so 1 of 2, en die dingetjie gaan toe dood. En ons besluit, okay, ons gaan 'n mooi seremonietjie hou, ons gaan begrafnis hou, jy weet, en so, en ons is agter ons grawe 'n gat, jy weet, en ons almal is daar, en is ernstige, jy weet, solemn gesigte,
Ek het op 'n gaatjie in so 'n klein plastiek gesit en toe ons op die jy weet toe ons nou die dingetjie in die gat sit toe sê Ruben hierso wil jy in die gat sit en hy sê net nee en hy draai om en hy loop weg. En daar staan ons drie nou met sy voel. En maar ons begrawe hom toe nou maar. En ons doen alles, maar op daai oomblik moet jy besef, moenie jou moeder stref vir die kind nie. Jy moet weet dat iets gebeur in hierdie kind wat jy iets aan moet doen, maar jy kan nie net instorm en vra wat gaan aan nie. Jy moet nou mooi werk. En ek en my vrou sit in die kamer en goeie wyse vrou wat ek het sê vir my, gaan sit jy by Ruben in sy kamer. Ek sê, ek, jy is baie beter met die goed, ek sê nie, jy moet gaan. Ek sê, maar goed liefie. En ek gaan na Ruben's kamer en ek gaan sit in by hom. Dit praat niks. En jy kan sien, en hy sit daar op sy bed en hy is dikmek en hy is baie ontsteld. En ek sit net daar. 5 minuut gaan verby, 10 minuut gaan verby. Wat vir my gevoel het, omtrent soos 'n halfuur gaan verby. En ek begin sommer praat oor, hy maak so 'n opmerking oor iets in sy kamer. Heeltemal disconnected van wat gebeur het net nou. En ek begin met hom daaroor gesels. Ons praat oor dit en die goed in die muur, ja, en dit en dat en so en soos wat ons aangaan, 3 ure later. Sê my papa, ek voel so sleg oor die voeltjie. Want ek weet ek het hom 'n bietjie afgeskeep. En ek sou so graag om nog wou makker gemaak het en meer met hom gespeel het. En ons praat daaroor. En ons het nog lank om praat. En toe ek uiteindelik loop, ek sê toe eintlik vir hom nag. En ek stap uit, maar voor ek uit sê, papa, wag net. En hy staan uit sy bed het op, en hy kom omhels my, en hy sê net vir my, dankie papa. En hy los my, en ek stap uit. Sulke momente, moet jy fyn dop hou, moet jy baie respekvol hanteer, en moet jy van bewus wees, want daai momente maak en breek 'n kind. As daai ding nie reg hanteer word nie, dan bou 'n kind later allerhande goedie binne op, wat hulle self nie verstaan wat aangaan nie. En as 'n tienerjare kom en hak hulle uit, en jy weet nie wat gaan, jy dink jy het net 'n moeilike tiener. Nou, jy het 'n moeilike tiener, maar as 'n rede, hulle innerlijke werelde is nie geag nie, hulle is nie dopgehou nie, hulle is nie fyn dopgehou nie. Dit is 'n belangrike ding. Om sensitief te wees teen gevoelens, beteken ook om om gevoelens te erken, al stem jy nie saam daarmee nie. As jy dogter vir jou sê, ach, ek voel sommer net useless. Nie vir sê, hy nie my liefie, jy is nie useless nie. Dis hoe sy voel. Ach ja, kom hier so. Ek weet. Ons voel allemaal partykeer so. Geen erkenning aan die gevoelens. Dis uiters belangrik. Daai tipe gedrag, so gereeld as moontlik van die ma en die pa af maak, dat is 'n tiener, as 'n kind later ouer word en begin geloofsvrae vra, dan is hulle so vervuld, binnenkant, hulle emosionele tanks is so vol, dat het vir hulle makkelijk is om pa en ma se waardes aan te leer. Maar 'n kind kan vir sy ouers lief wees, regtig lief wees, maar terselfdertyd so geïrriteerd met die ouers wees, en soveel bitterheid ronddra, dat hulle net nie toeganklik is nie, dat hulle net dit wat die ouders vir hulle gee, op 'n afstand hou. So met ander woord, jy moet mooi kyk na bitterheid. Ontstaan 'n bitterheid in my kind se lewe. Dalk eens boelies by die skool, hoe hanteer jy dit, wat maak jy daarmee? Maak jy groot met bitterheid, maak jy groot met vrees vir die land? Want party ouers set hulle kinders op vir immigrasie. Hulle is so negatief oor die land, dat sy kinders groot is, raai waar gaan hulle heen? Gaan hier bly nie, want jy het hulle geleer is 'n blerrie onveilig en 'n slegte plek hierdie. So, om hulle te leer, om te kan oor die weg kom met die burgers van die land, al die burgers van die land, om nie vrees by hulle te kweek nie, ja, hulle versigtig te maak, hulle streetwise te maak, kyk na dinge en weet, en kyk rondom jou en wees versigtig, daar is niks met daarmee fout nie. Maar moenie die kind opset vir immigrasie nie. Wys hom hoe lekker leef jy in hierdie land. Hoe geniet jy dit? Want die emosies wat hulle by jou optel, is wat vir hulle gaan dikteer hoe hulle gaan maak. Vriende, hierdie is van kardinale belang. Dis dinge wat jy moet die volwassenheid van Christus modelleer vir jou kinders.
En wanneer jy foute maak, ek het verskriklik goed my kinders gesê, ek het myself gestrip, ek het, moet nie, ek klink nie soos 'n engeltjie, ek klink soos Gabriel self, soos ek met jou praat, ek en Marie. Dis glad nie waar nie. Ek wil, ek het vir al die foute maak, ek het Ruben, daar was tyd wat ek myself so vir hom gestrip het, dat hy sommer uit die kar uitgeklim het en net geloop het. Ek was net stop, die anders het hy weet in die pad geval. Maar ja, so wanneer sulke goed gebeur, ons sal later daarby kom, dan moet jy met opregtheid kan bely. Maar maar nie lig raak nie. Met ander woorde, sensitief vir jou kinders, maar nie lig raak nie. Moet hulle nie touchy groot maak nie. Met ander woorde, hulle moet nie dis belangrik dan moet 'n nugterheid wees in terme van dinge wat met hulle gebeur. Hulle moet weet jy wat as iets gebeur met jou, as iets onregverdig op die sportveld gebeur, my kinders het judo gedoen. Ons al twee internasionale spelers. En weet jy, baie keer maak jy ref 'n fout en hy gee vir die verkeerde een die punte. En judo werk dit so, as jy afgestap het van die mat, is dit verby. Jy kan niks meer verander, jy kan niks change nie. Dis tickets is verby. Dan stap die kinders af en die verkeerde ou laat wen. Wat maak jy in daai omstandighede? Hoe leef jy, hoe modelleer jy die evangelie? Sê, ey, kom hier so. Ja, die lewe is unfair. Nee, dit is unfair. Raak sommer nou gewoond daaraan. Is unfair. En dis eintlik kan jy met die ref gaan praat as jy wil. Maar saggies, hy sneeks om. Gaan praat met hom. Hoorie, wat het daar gebeur en hoorie met wat ook al. Wat weet al kan hy net vir die kind gaan jammer sê of wat ook al. Maar al gebeur dit nie. Leer vir die kinders, die lewe is unfair. Moenie touchy wees nie. Niemand pik op jou nie. Dis maar net sê dit Genesis 3, sak goeters partykeer. Dis al. Gaan aan, sing 'n lied. Dis verby. Môre try ons weer. So nie, met ander woorde, die hardheid van die lewe, om hulle te leer om die hardheid van die lewe nie persoonlik te vat nie. Daar is 'n vreeslike belangrike ding, in sielkundige sondag is bitter bekommer daaroor, dat mense hulle kinders sommer self diagnoseer, of dat gedurig diagnoses gemaak word, asseblief, ek wil nie teen experts en goed praat nie, maar daar is sekere experts wat bitter bekommerd is, dat as net 'n dingetjie fout gaan, dat 'n kind gelabel word met 'n verskriklike ding. O, hierdie kind is bipolêr. Jy weet, hulle is depressie. Hulle is depressief en is klinies. Luister, daai goed bestaan en dit is genuine. So moet man nie verkeerd hoor nie. Maar alles word katastrofies geïnterpreteer. Dit help nie die kinders nie. Hulle, want wat gebeur? As hulle groter word, en ek dink mense word partykeer heeltemal prematuur gediagnoseer. Partykeer is dit nie die soms is hulle nie bipolêr nie. Partykeer is dit net, weet jy, die lewe was taaf. Jy het die taafnis van die lewe beleef. Almal beleef dit. Jou girl het met jou uitgemaak. Ja, het gebeur. Nog altyd so gewees. Sedert die ou dae tot nou. Moenie persoonlik vat nie. Jy's nie getraumatiseer nie. Jou meisie het net uitgemaak. Weet jy wat trauma? As jy na 'n buurland toe gaan en jy sien hoe jou ouers voor jou oë doodgemaak word, dis trauma. Moet nie verkeerd hoor nie. Ons moet ons kinders help. Ons moet hulle set up dat hulle oop is vir die evangelie en deel van hoe jy dit doen is, jy help hulle om dit wat met hulle gebeur te interpreteer op 'n positiewe, geloofsgeïnformeerde manier en nie katastrofies nie. Dis is 'n verskriklik belangrike. Die derde ding wat ons moet modelleer, redelikheid in tye van konflik. Redelikheid in tye van konflik. Spreuke 15 vers 1 sê 'n harde woord laat woede opvlang, 'n sagte woord laat woede bedaar. Die Gottman Instituut in die VSA doen nou al sekomtrent 4 dekades lank konsekwente navorsing oor huwelike byvoorbeeld en hulle kan met iets in die 90% akkuraatheid kan hulle voorspel of die man en vrou na hulle 15 minute op video op die man en vrou se interaksie met mekaar gekyk het, kan hulle voorspel of hierdie koppel nog na 4 jaar saam gaan wees of nie. Hoe doen hulle dit? Hulle kyk na die emosionele hitte in die argumentasie. As hierdie man en vrou so fight met mekaar dat die emosionele hitte nie beheer word nie en dit skuif al hoër en hoër en hoër tot hulle later vir mekaar sulke destruktiewe goed sê dat hulle omtrent hulle self nie kan help nie, dan beteken dit daar's 'n vernietigende element in die verhouding, dit gaan nie hou nie. So, redelikheid in tye van konflik. Ruben het een keer, toe ons van Moretta gebly het, net hier so in 2011, hy was omtrent 20 jaar oud gewees.
Ja, nee, ons het 18, excuse, ons het 18. Ons het 18 jaar oud gewees. Jees, en ek lê dan in die kamer, ek staan in die slaapkamer, en ek hoor net, hoe lelik praat hy met Marie. En ek gaan uit, ek sê, maar hy is buiten homself, hy is kwaad vir iets, en hy is net, en hy het kon een bad tyd gehad met sy girlfriend, jy weet, so dis nie die plek waar hy was, jy weet, en ek sê, hoorie, jy kan nie so met jy ma praat nie, maar ek is nog stel so'n bykie ontsteld, yes, en hy, weet, kom staan so teen my so gesig aan sig, ek loog ek aan my voeter, en hy sê, wat gaan jy doen aan, wat gaan jy doen aan, sê hy vir my, dan moet jy nou weet, hier moet jy jou koel hou, want nou staan die verhouding op een mespunt. En ek het aangehou, ek net by sy maat op sy skouwer gesit, en ek sê, seun, ek is nie jou vijand nie. Ek is nie jou vijand nie. Ons is nie jou vijande nie. Mama is nie jou vijand nie. Die mense in hierdie huis sal hulle levens vier, maar hy vir nog een goeie 10 minute gaan uit te kere, en ek hou aan vir hom sê, so sag en so gentle soos ek kan, ek is nie jou vijand nie. Ek is nie jou vijand nie. En uiteindelik as hy dan sê, ok, maar as hy nie meer kan sê wat hy wil, dan gaan hy nou maar loop by die huis uit. Toe sê ek, ek wil regtig nie, hy moet loop nie. Maar as hy wil loop, is dit jou keuse. Het natuurlijk my vrou, nee, hy kan nie loop nie. Ek sê, wacht net so'n bykie. Sê, dit is regtig jou keuse. En op pad, toe hy op pad is, deur toe sê ek sien, en hy sê, hy draai om en sê, wat? En ek sê, onthou net, jy kan enige tyd terugkom. En hy is uit by die deur, maar hy het nie gegaan nie, hy het nie getrek nie. Die volgende dag tekst hy my, pa kan ek asblief met jou gaan koffie drink. En toe is hy so skaam. En is die enigste so keer wat ons ooit in ons huis gehad het. So geweldige tense situasie. Maar om in konflik redelik te bly, set jou kind op om jou waardes raak te sien en om die krag van die evangelie gedemonstreer te sien. Want Ruben het baie keer daarna, en vooral het nou dat die ouder is, die vir ons baie keer gevra, wat het al gebeur en hoekom kan ek so, en hoekom het ons om soveel grys hanteer, en sê ek, ach, weet jy, ek is blij om te hoor, die ding so, maar ons, ek en mama maak vreselik baie foute, maar ek kan net een ding sê, die Here leer ons om lief te hê. Dis sy krag, dis die evangelie, dis wat ons glo, dis wat ons maak. So jy moet vir hom die heel tyd, die skoonheid en die beauty van die evangelie wys, demonstreer. Dit bring ons by volgende eniekie, wat jy moet modelleer is een non-anxious presence in tye van krisis. Non-anxious presence. As jy dit goed op jy nie sien, wat jy ontstel, die ekonomie gaan nou weer in die ek duik, my pa het nogal laai geleer, my pa is ongelooflike nuchter en realistische persoon gewees. Hy is self een ekonoom. By Sanlam gewerk, 40 jaar, baie goed gedoen, en elke keer as iets gebeur, was ek, jy weet in die nies, of, dan het hy altyd gesê, weet jy, ek hoor hierdie goed nou al, van dat ek so groot is, as altyd krisisse, nog altyd. Spreek nie, waar kan jy een groot krisis plaasvind nie? Maar leer om perspektief te bou in so'n tyd. Non-anxious presence in tye van krisis. Met ander woorde, om een kultuur in die huis te skep, van emotionele rustigheid en kalmte. En baie keer is hovering oorbeskermende ouers skep eintlik indirekte angstigheid by die kind. Van die ouer is heeltyd hier, en heeltyd, hoe is jou kyk? Dit skep eintlik angstigheid, wys navorsing vir ons. Hou net 'n bietjie distance, ding is kalm. Haal asem. As jy as ouer asemhaal, gaan jou kind ook asemhaal. Al gebeur daar terrible goed met die kinders. En hier is 'n verskriklik interessante ding, wat navorsing vir ons aantoon. Dat selfs wanneer kinders terrible goed beleef het, selfs, en excuse vir die voorbeeld, dit is net een voorbeeld, selfs een kind wat gemolesteer is, hanteer die effect vir die molestatie, op een kind gaan die later jare, het 80% te maak met die emoties wat hulle by die ouers optel in verband daarmee. Nou, dit is een trikkie een daai. Maar om te empathiseer, om daar te wees, om te ondersteun, om 'n terapeut te soek, daar is goed, ons moet dit doen. Maar uiteindelik moet die kind
jy moet jou emosie, moenie vir die idee gee, oeh, my lewe is verby, nou is het verniet, nou is my lewe by die drein af. Is een fijn balans om te handhaaf. Maar om het later te hoor, weet jy, die lewe is sleg, lewe is taf partij keer. Ander mense gaan ook daardeur. Ek praat hier van, dit sê nie in die eerste jaar nie, jy weet, maar ek bedoel, uiteindelik moet hulle kan terugkijk, en hulle moet perspektief hoor daaroor. En hulle moet hoor, weet wat, jou lewe is nie verby nie. Die lewe wat jy het jou taf behandel nou. Weet jy wat, die Here maak ons gezond. Maar as jy, as ouer met ander woorde, nie die ander persoon uiteindelik vergewe nie, en ek dink, hier kom een goede ding in, want nou raak ons bitter oor wat met ons kinders gebeur het, en is so te verstaan. Maar as jy nie vergewe nie, dan ontstaan daar in jou hart een bitterheid, die kind tel het op, en het beïnvloed om. Of waar. So om een non-anxious presence te hê, in tyd van krisis, is ongelooflik belangrik. En hoeveel te wees, ons reageer op die goeders vanuit een geloofsperspektief. Ja, en ek bedoel selfs met dinge so CIM, ne? Hoe ons het ook al hanteer, ons hou wat ons gesê het laas keer, ons stiek by die goed, daar ons is een kalt, hulle maak baie skade in die wereld, moet nie op hol gaan nie. Hal net asem. Want as jy op hol is, dan gaan jou kind op hol wees, en ek bedoel, dan vang kinders snaaks goed op die speelgrond aan. Want hulle die emosie by jou opgetel. Non-anxious presence. Spreek aan wat verkeerd is. Hoe jy load shedding hanteer. Hoe jy potholes hanteer. En ek dink, een rustigheid en een gemakkelijkheid in die nie-kerklike wereld, ek dink vir kind om dit by jou te sien, as een ouwer, dink ek is nogal belangrijk. Met andere woorde, ons kan baie keer kinders so bewaar van, en so waarskiet in alles in die wereld, dat later dink, oeheng, ek kan niks in die wereld vat nie. Ek dink een rustigheid en gemakkelijkheid in die nie-kerklike kultuur, sonder om te beïnvloed word, sonder invloed te word daardoor, dink ek is ongelooflik belangrijk vir een ouwer. Soos jy weet, nou wil die mense die godsdienst uit die skool uithaal, hoe, nou die wereld vergaan nou. Weet jy wat, ek vir jou goeie nies, hulle kan die godsdienst uit die skool uithaal. Ek bedoel, ek wil nie hê dit moet gebeur nie, maar asseblief hoor my mooi. Maar ek kan dit doen. Jou kind se geloof is jy daarmee nie. Die primêre impakteerder van jou kind se lewe is nie die skool nie, of die kerk nie. Dis jy. Jy is die opvoeder van jou kind. Dit is baie, baie goeie nies. En hoe jy dit hanteer, met andere woorde, bring een redelijkheid net daarna toe. Soos, ja, weet jy wat, my kind, dit is nog altyd maar hoe die wereld gewerk het, ons leef in een vreemde wereld, weet niemand pik op ons nie, dis maar hoe dit werk. Die wereld is nie bevorderlik vir geloof nie, en instanties trek baie keer op, dier Christen te onderdruk, laat hulle dit hoor, dit is fijn, dit nie dat dit reg is nie, maar dit, sikke dinge gebeur. Of, is nou die oogend, jy, maar, ouwer stuur vir my so kort videoclip van hier van die animated ding wat Hollywood nou weer gemaakt het oor, jy weet, moet dit so totale distorsie van die Genesis-verhaal met Adam en Eva. Jy weet, maar totale skeefgetrekte story. Jy, maar daar persoon is up in arms. Ons van die mense nou waarskie. Ek sê, dit is die wereld van ons leef. Nie op hol gaan, nie. Dus dit gaan gebeur. En wanneer dit gebeur, identificeer dit vir wat dit is. Dit is verkeerd. Maar, moet nie een campaign begin, is nie nodig nie. Communikeer een rustigheid. En so katastrofiese interpretaties is moet mens baie voorvoorsigtig wees. Alright, dan die volgende ene keer, ons is amper klaar, ons bykie opgooi vir Q&A, dan kan ons bykie saamgesels. Jou sondigheid en die genade van Jesus. Jo, hierdie is ongelooflike belangrike ding. Hoekom is dit belangrik? Een van die grootste remskoene in jou kindse geloof, en in my kindse geloof, is as hulle by ons nie die genuineness van die evangelie sien nie. Ons is in die posiesie waar ons baie vir ons kinders kan preek. En hulle het dit nodig. Right? Ons moet dit doen. Bedoelende, ons moet vir hulle wys wat reg en verkeerd is. Ons moet praat oor wat reg en verkeerd is. Maar as ons dit doen,
terwyl ons nooit self erken dat ons 'n fout gemaak het nie. Bad, bad, bad. Dan is daar verskriklike sterk emosionele resistance. Dis hoekom predikante in die algemeen, predikante se kinders vaar nie goed nie. Want predikante, hulle moet die voorbeeld wees. So hulle erken nie teen hulle kinders dat hulle is verkeerd nie. In Amerika, as jy enige soort van kerkkonferensie gaan bywoon, is dit gewoonlik heel, ten minste een lesing oor PKs, pastors kids. Hoe moet jy jou kinders hanteer? Want predikante het sulke, of en saam met hulle baie konservatiewe gelowiges het sulke sterk waardes, en is goed as moeder en waardes hê, maar hulle so rigied en hulle voel so sterk, hulle mag nie buig nie, hulle moet hulle autoriteit uitvoer, dat hulle nooit sonde erken voor die kinders nie. Partykeer met die kind, en nie in die algemeen nie, ag my kind, ons is maar almal sondaars nie. Dit beteken zippel. Nada, niks, zero. Dit, jy kan net soveel het nie gesê het nie. Dis om te hoor, wie gister toe ek op jou geskree het, ek besef, ek het die fout gemaak, ek is baie jammer. Dis 'n belydenis. En dit moet nooit 'n maar na dit wees nie. Jy kan môre die maar doen, maar nie in die oomblik van die belydenis nie. Anders help het nie. So hulle moet weet, dat jy ook dink, jy het genade nodig. Want onthou, dis die groot ding. Ons kinders, ons moet ons kinders leer, dat hulle die Here se genade nodig het. So die klein terrors moet leer dat hulle ook sondaars is. Dis belangrik, maar hulle gaan nie inkoop aan dat hulle sondaars is as pa en ma nie modelleer nie. En hulle moet nie net dit teenoor hulle self hoor nie, hulle moet partykeer hoor hoe jy dit met die buurman, jy weet hoe jy met die buurman daaroor praat, jy het miskien, jy weet het jy bietjie harder met die buurman gepraat as wat jy moes. Jy weet, jou kind moet jy hoor verskoning vra. Jy kind moet jou en jou man sien, verskoning vra vir mekaar en versoen. En soen, as dit help. Maar so dat hulle kan sien, dat genade regeer hierso. Nou hierdie is 'n snaakse ding, want baie van ons kinders word narcissisties groot, want omdat kinders sulke swak selfbeelde het, dink ons myself, ek wil nie met my kind te veel oor sonde praat nie. Hoe bou ek aan sy selfbeeld? Hoe doen jy dit? Wat is hierdie kind se identiteit? As hulle Jesus ken, dan is hulle geliefd. Wel, hulle is in elk geval geliefd. Hulle is geliefd deur die Here. Dis ons kinders se identiteit. En weet jy wat so wonderlik van dit alles is? Navorsing wys dis die beste selfidentiteit wat jy vir 'n kind kan gee. 'N Kind moet weet, ek is geliefd deur die Here. Dankie tog. Maar ek maak droog. Ek het 'n sondige natuur. Ek het dit. Maar dankie tog wat dit alles oorskadu is. Ek is geliefd deur die Here en ek is geliefd deur my ouers. Dis jou kind se identiteit. Nee, o, jy's so great, jy's fantasties, jy's so 'n mooi kind. O, jy's so, jy kan dit vir hulle sê in 'n baie gepaste hoedanigheid, maar hulle moet verstaan. Hulle is ook deel van die probleem in die wêreld. Net soos dat ek deel van die probleem is baie keer. En daarvoor moet pa en ma eenvoudig bely partykeer. En ongenadig te wees oor sekere gewoontes. Het Ruben, ek kom een keer, ons was op 'n kamp, nogal op 'n CSV, vreselike Christenkamp. Kom ek agter, hy het gerook. Hy was jonk, hy was 12 jaar oud. Nou, ek dink, hy het soort van agtergekom, ek het moontlik agtergekom, dat hy gerook het. So hy kom, met die hele hubbly kom hy daar by my in. Sê, pa, wat die belydenis maak, ek het gerook. Hoe reageer jy? Wat doen jy? Jy moet net in my bos lê nie. Ja, sien, ek weet oom so en so het vir jou gesê. Ja, my pa, ek weet, maar ek is anyway jammer. Ek moes nie, hy het sommer met sy eie geld 'n hubbly gaan koop. En hy klomp seuns het daar gehubbly, iewers achter 'n sandduin of iets. En om in sulke oomblik om te laat verstaan, en kinders moet gevolge dra, hulle moet konsekwensies dra, maar op 'n tyd keer, net om te laat verstaan wie jy, ok, dit is nie goed nie, maar jy gaan nie hel toe omdat jy rook nie. Mag ook ryk of jy daar was, jy weet, maar, is alright, dankie dat jy vir my kom sê het. Daai oomblik is ongelooflik belangrik. So, laaste enetjie, en dis eintlik, daar gaan ek nie veel sê nie, en dit is om 'n kultuur te
kweek, moet 'n oop kop, eerlikheid en opbouende gesprek oor enige iets. As jy net hierdie 6 dinge modelleer, met ander woorde nie net vir jou kinders oor dit preek nie, as hulle dit hierdie goed sien in jou lewe, ek kan jou 'n brief gee, en ek bedoel nie daarby dat 'n mens kan waarborge gee hoe jou kinders uitdra nie, want jy kan nie altyd, jy partykeer doen ouers presies die regte goed, op die regte manier, en hulle kinders kies steeds self. Maar ek moet jy sê, hoe ouer ek word, en ek kyk terug, hoe minder sien ek dit met ouers wat met wysheid en volwassenheid en eerlikheid en genuineness teenoor hulle kinders optree. Ek sal amper my handtekening op 'n brief sit, nie heeltemal nie, maar amper, dat jou kinders gaan fyn wees, en dat hulle sterk gaan wees, en dat jy oor enige iets kan gesels, en dat hulle enige musiek wat hulle luister na jou toe kan bring, en dat hulle, en kyk saam met hulle na sekere flieks wat hulle wil kyk, al dink jy dis dodgy. Moenie dit al alleen daarna gaan kyk nie, want jy nie weet nie. Kyk het dan liever saam met hulle. En as jy sien, oh, wacht, wow, hierdie is helemaal te erg, dan sê jy, okay, dan weet, ek het nou 5 minuut gekyk, maar ek dink nie hierdie is goed vir jou, ouderdom nie. Weet wat, miskien kan ons oor 2 jaar, dan kan ons weer probeer. Sit hom net daar af. So kom ons maak 'n date. 16 juli 2026. Dan kyk ons om. Dan sien, jy weet, dan kyk ons wat gebeur. Maar meeste van die tyd, as daar ooglopende sonde in die fliek is, moenie, dit beteken nie dat jy moet afsit nie, pause net en praat daaroor. Of kyk jy vir die klaar, maak 'n paar mental notes, en sit dit af, en dan sien jy 'n gesprek met jou kind. En ek kan vir jou sê, jou kind gaan vir jou as 'n gelowige net ongelooflik respek hê. Nie noodwendig op daai oomblik gaan dit nie waardeer nie, ek bedoel, geen tiener kom as hy 17 jaar oud is nie, en sê, pa, dankie vir pa se volwassenheid. Hy gaan nie vir jou sê, hy weet dit nie. Hy besef het nog nie, hy is nog stupid, man. Maar hy gaan nie sy mid 20s en sy 30s, dan besef hy, jesie, maar ek was aan my idiot. kyk my pa, ek wil hulle het geweet, en dis precies hoe Ruben nou in ons reageer. Hy self die een wat sê, jesie, ek het julle allemaal gestretch. Ek kan nie glo dat julle so genadig teenoor my was nie. En dan vraag hy vir my, in die kar, ons ry daar op die bosveld, sê, Paul, hoekom? Ek sê, seun, want genade is alles, en daarom is die verhouding met jou, was altyd myn mama belangriker, as enige iets anders gewees. En in die oordra van ons geloof, ek het gedink, ek kyk, die intellektuele kant van hoekom ons geloof, wat ons geloof, die apologetics, ne, dis my kos, ek love het om dit, ek kon makkelijk vir julle met nog 4 lesings, 4 aande bezig hou, net met dit. Maar ek het besluit, ek gaan vanavond hieroor praat, want ek gaan onregverdig teenoor julle wees, en julle weet het self, julle is ouers, as ons nie hieroor gesels nie, want die beste manier om jou kind te bewaar, teen enige invloede van buitenkant, of het nou 'n kulte is, of 'n ander ding, of 'n weird story, of die kinders eie portiergroep, of wat ook al is, is hierdie dinge moet, hierdie ding vorm die brug tussen jou en jou kind. En as jy hiermee intentioneel moeite doen, al twee van julle, ma en pa, die enkel pa vir enkel ma, geld het precies dieselfde. Die druk is groter op 'n enkel ouer, dis inderdaad so. Maar moet nie moedeloos wees nie. Jy kan het doen. En as julle hieroor gaan intentioneel wees, en dis my net so hartseer, dat een gemeentelede bel my, dan sit die 2 mees wonderlijke ouers denkbaar, hulle is betrokken in die gemeente, hulle is lief vir die Here, en hulle is lief vir hulle kinders, maar kom, sit die pa nie sien net daar, en ek sien net, hierdie 2 mis mekaar, helemaal, en die pa, hy bedoel goed, maar hy is net nie daar nie, en is hier een pa ding nie, nou die dag het ek met 'n ma in die sien gesit, en die sien is net, way, way, meer volwassen as die ma, net my hartseer, en is so onnodig. En ek dink, dis vir ons moeilik, om die evangelie wat ons reeds het, ons verstaan om reeds, om het te vertaal, nou hoe moet dit lyk, na my verhouding met my kind? En dis ook om ons hierdie sessie vanavond, dit is van kardinale belang, dat jy hierdie sal verstaan. En hierdie is, dis wat die Bybel leer, maar dis wat versterk word deur navorsing, my eie ervaring, dit is definitief my eie ervaring, en ons het 2 goeie typies Afrikaanse kinders gehad, die een redelijk soet, die ander een onmoontlik stout.
Jy weet ons dominees kinders is stout. Want hulle moet met julle kinders speel. Maar vandag is hulle al vier, hulle het al twee getrou, met twee oulike kinders van die Here. En ons lief vir die Here. Hulle bid saam met my vir vanavond. Marie en hierdie vier kinders van ons. Ons het so 'n gebedsgroepie, 'n familiegebedsgroepie. So ons gooi gedurig post daar op, bid saam met my vir dit, bid saam met my vir dat. So ek en my vrou en ons kinders het gebid vir vanaand, ons het laas keer so 'n sessie gebid, bid vir vanaand sinne. En ons is hier om mekaar hoop te gee, om te sê, jy weet jy wat, die Here kan wonderlike goed doen, maar ons, allemaal van ons bedoel goed, heel waarskynlik. En ons allemaal is lief vir ons kinders. Ek kan nie dink dat daar die ouer is wat nie iets vir sy kind voel nie. Dan het jy een groot probleem. Maar ons moet die fundament leer deur die evangelie te leef op die regte manier. En die groot ding wat op neerkom is, ons moet in 'n groot mate nie verdeelde lewens leef nie. Ek het, toe ek 'n tiener was, het my pa met my jonger boetie altyd Zoo-like toe gegaan, daar in Johannesburg, die dieretuin meer. En jy kom met roeibootjies daar geroei het, betaal jy nou so iets en roei vir hierdie uur kan jy rondroei op die dam. En roei nou onder die wilgerbome daar in die middel van die eilandjie en loerie nou hier in die parretjies en jy is nou net te lekker. En ek is nou al so 'n bietjie ouer en my pa, my boetie loop daar die kaartjie kantoor toe en hy sê van, Roel, gaan kry, jy slink vir ons 'n boot. Ek gaan net vir ons die kaartjies kry. En ek stap in die boot toe en ek kies so mooi gele. Geel was al my favorite kleure gewees. En ek sit my een voetjie op die kaai, my ander voetjie op die boot. En ek kyk nog waar is my pale en toe ek terugkyk, toe sien ek die water is eers baie laer of baie nader aan my gesig wat ek gedink het. En my agtersteewe is so eentjie van die grond van ek doen 'n split oor die kaai en die boot wat enige gimnas groen sal maak vir julle sien. En ek dog, wat gaan ek nou doen? Ek kan nie opkom nie. En ek kan die boot nie met my been nader trek want ek split omtrent plat. Dis is my gevoel het in elk geval. En ek dog, okay, wag, ek gaan myself net opwip en ek gaan langs die kant in onder in swing en boop wip en ek daai voet los in die water. Ek staan so bors diep in die water. En als naby my onderlyf pyn. En daar kom ek agter as jy met jou een voet in een wêreld staan, met jou ander voet in 'n ander wêreld. Verdeeldheid veroorsaak pyn. Moet dit nie doen nie. Maar wat doen jy as jy nou wel skuldig is? In sommige opsigte. Daar's niks wat 'n belydenis teen jou kinders nie sal uitsorteer nie. Opregte, genuine belydenis. Sê wie ek, pa wil net sê, op hierdie area het ons gevou. Ek gevou. Hierdie een, en hierdie een, en hierdie een. Ja, en ek wil nie sê, ek gaan vandag al probeer om beter te doen. Maar as ek nie doen nie, sal jy geduldig wees met my. Ek spreek met 'n pa wat my best probeer, of 'n ma wat my net traai. En jy sal agterkom, jy gaan net genade van jou kinders afkry. En dan kan het my okay wees om onvolmaakte ouer te wees. En jou kinders moet ook weet. Jy kry nie so ding soos 'n volmaakte familie nie, en as hulle weet van een, moet hulle definitief die dag gaan aansluit, en hulle gaan als opmes. Maar ons moet kan eerlik wees, en kan deursigtig wees van ons foute. Hierdie 6 goedjies is fundamenteel tot die oordrag van die geloof van jou kind. Skerp hierdie goeders by jou kinders in die huis, op die pad, in die slaap, in die opstaan. Hulle moet hierdie by jou sien. As jy gesny word, moet jy die evangelie bloei. Jou kinders moet dit sien. Hierdie kom van binne jou af. Jy leef hierdie geloof van hier af. Dis nie iets wat jy op hulle afdruk nie. Dis iets wat jy leef van binnenkant af. Ek gaan vir ons bid. Terwyl ek vir ons bid, dink miskien aan vrae wat jy het. Jy is welkom om comments op te maak. Miskien moet ons dit maklik, maar kom ons hou by 'n vraag. Dis baie maklik, dan kan ons aan meer mense kans gee. En dan maak ons daarna klaar. Ens het my gesê tot so 7:45. So ons is so 11 minute. Kom, ek bid net eers vir ons. Ons Here, baie dankie weer eens vir u woord. Dankie vir die woord van u wysheid. Die wysheid van u woord. Dankie dat ons vrylik
na U toe kan kom met ons tekortkominge en met ons skuldgevoelens, want U genade vang ons. Here, dis waarvoor Jesus gesterf het. Dit is hoekom hy gekom het, Here, sodat ons foute as ouers nie fataal hoef te wees nie. Maar Here, dan moet ons U evangelie leef, dan moet ons die genade leef. En Here, ons vra vir U dat U ons U gee reeds vir ons U gees, maar sal U ons asseblief bemagtig dat ons dit met erns en met diepte en opregtheid sal leef saam met ons kinders. Mag ons as gesinne groot word en opgroei tot lewende plekke, lewende huise waar U gemoedelikheid heers, waar welstand heers, waar vreugde heers en waar tieners, jong kindertjies of tieners of wie ook al ontdek wat dit is om die evangelie te geleef te sien in hulle midde. Here, dis wat vir ons praat. Ons bid dit in Jesus se naam en almal sê amen. So volgende week gaan ons letterlik praat oor nou soos in 'n situasie waar ons 'n geestelike gesprek het. En ek gaan maak asof dit 'n tawwe gesprek is, so jou kind struggle met geloof of hulle het jy gesê hulle weet nie of hulle glo nie of hulle wil weet hoekom die Bybel waar is. En ons gaan met daai angle gaan ons praat. So wat moet die inhoud van 'n gesprek dan nou wel wees? Maar dit gaan veronderstel dat hierdie goeters geleef word en dat dit belangrik is. Goed. So as daar enige vrae wat van julle het om te vra. Kom ons maak dit lekker oop. Dis gewoonlik wanneer dit die goed afsak van iemand se kop na jou hart toe, as jy 'n vraag vra en as jy 'n vraag vra, jy moenie bang wees jy ek trust me, 3/4 van die mense is bly jy vra die vraag want hulle wou dit nie vra nie. Of hulle wou dit vra, maar hulle wou nie. Alright, is daar enig iets? Yes. Is reg. Ja. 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 Dis 'n geldige vraag. Ja, dis 'n jy het helder en duidelik gekommunikeer hoor. Die vraag is wat jy weet hulle nie mooi kan hoor nie. Die voorbeeld wat het gebruik het oor die molestasie van die kind. Hoe vergewe ek as ouer die kwaaddoener? En kommunikeer terselfdertyd nie aan die kind dat dit maar net 'n ligtelikheid is vir my of dat ek ewentelik of dat ek die kant van die jy weet die kwaaddoener dalk gevat het nie of wat ook al. Ek dink dit gaan meer oor die emosies wat jou kind by jou optel. Ek gaan nie noodwendig dadelik vir my kind die heel dag in aandag kom nie, hoe die ek hom vergewe want ek is nie die hoofvergewer nie. Sy is of hy is die hoofpersoon. So ek sal eerder net ondersteun aanvanklik, baie empatie gee. En selfs om daai persoon, om jou kind te challenge met vergifnis, dink ek nie doen jy dadelik nie. Hulle moet eers 'n lang tydperk, dink ek, beleef van volslae empatie, van liefde, van verstaan, van dink, van reflekteer. En jy moet jou kind maar dop hou. Jy weet, jy moet emosioneel in touch wees met jou kind, maar jy moet ook verstaan dat as hy of sy nie uiteindelik daai persoon vergewe nie, gaan hulle met bitterheid rondloop wat hulle huwelik gaan skade doen, wat hulle verhoudings met mense gaan skade doen. So uiteindelik as dit al 'n hele ruk verby is en dan kan 'n mate van redelikheid in 'n gesprek plaas. Ek praat van jaar of 2-3 na die tyd. Sê, weet jy liefie, pa sê nou hierdie vir jou net om jou te help en om geen ander rede nie. En dit is hierdie oom of hierdie tannie wat hierdie aan jou gedoen het, gaan in jou kop bly en hulle gaan 'n effek hê op jou lewe, jou hele lewe lank, daai lelike ding wat hulle gedoen het, gaan in jou kop bly, in jou hart homself inwortel, as jy hulle nie vry maak nie. As jy, met ander woorde, het skets dit baie duidelik, dat jy skets noodwendig, ek het hulle vergewe nie, ek weet nie of dit 'n opbouende ding is, noodwendig om in jou kind te kommunikeer, dit hang af van die openheid van die verhouding, nee. En miskien kan jy eendag, as hulle 20 jaar oud is, en hulle is lank al verby dit, of wat ook al, en die gesprek is daar, en hulle, jy weet, dan kan dit dalk plek wees daarvoor, maar ek dink dit is so belangrik dat jy aan die kind moet kommunikeer, en ek dink dit gaan produktief wees, of wees daar vir jou kind eers, en hou die fases van herstel, en van verwerking, hou dit baie, baie fyn dop, en as jy sien, okay, nou, die kind is nou oor dit, maar hulle laat nie gaan nie,
En nou begin hulle skade doen omdat hulle self nie vergewe nie. Dan het jy daai gesprek. Maar nie ek het vergewe nie. Jy moet ook vergewe. Ek hoop het maak sin. Maar daai is seker die moeilikste ding om saam met 'n kind deur te gaan. En ek bedoel, daar's baie mense. Ek neem aan, mense wat hier sit, wat self as kinders gemolesteer is, of wat kinders het, so dis ongelukkig baie, baie volop. So, en dis een baie slechte ding om saam met die kind te beleef. Maar, die evangelie geef ons hoop. En ek het al wonderlijke herstelprocesse gesien. Dankie, baie dankie vir jou vraag. Dis een baie, baie goeie en geldige vraag. Nog iemand? Yes. Oké. Die oom vra die vergewe story, hoe vergewe jy, hoe draai jy dit aan 'n kind oor? Ek dink ek het dit gedeeltelik gedoen deur te sê, die oom gaan jou kop bly parkeer, dit gaan aanhou invloed hê, maar het is belangrik wat jy gevra het, om te verduidelik wat vergifnis is. Nee? Vergifnis is nie om te sê, ek is oké nie. As gevolg van wat in my aangedoen is nie. Vergifnis is nie om te sê, ek het nie seer gekry nie. Vergifnis is nie om te sê, wat aan my gedoen is, is reg nie, of is nie so bad nie. Ek dink, voor iemand kan vergewe, moet hulle die volle impak van wat aan hulle gedoen is, moet hulle kan erken, en moet hulle kan meedeel. Vergifnis is net, waar ek al gedeel het met die realiteit van die pijn, 100%, want dit is die eerste stap. Die eerste stap is nie vergifnis nie. Die eerste stap is, erken die pijn, wat ek beleef, wat ek deurgaan as kind. Erken waardoor ek gaan. Maar dan, as ek by daai punt gekom het, en die aansienbare tyd het verby gegaan, dan beteken het, in my kop sien ek die oom toegesluit in die tronk van my eie denke. Maar, omdat ek weet, Jesus het my vergewe vir 'n klomp goedjies, vir 'n klomp ander goed, en sal my ook vergewe het, al het ek dieselfde ding aan iemand anders gedoen. Daarom wil ek die tronk deur vir daai oom of daai tannie ook oopsluit. Dat hulle ook kan vrygaan. En wanneer hulle vrygaan, gaan die snaakse ding gebeur. Ek gaan ook vry voel. En daai is en dit is hoekom ons dit moet kommunikeer aan ons kinders, want dit is vir hulle bes wil. Ek as predikant deel ons soveel keer met mense wat kom sit by jou na 40 jaar en hulle het nie vergewe nie, en jy kan dit op die gesig sien. Jy kan het om die mond sien, jy kan het in hulle lewe sien, jy kan het in hulle taal hoor, hulle is verbitterd, hulle is verskriklik ongelukkig, en terselfde tyd het jy empatie met die mense. Maar jy is net hartseer om te sien, ai, hulle kon nie daai drempel oorsteek nie. En dit is net hartseer. So dit is 'n proses waar jy jou kind moet deur begelei, en dit is 'n sensitiewe proses, en dit is 'n baie emosionele proses, waarmee jy as ouer die wêreldse geduld moet hê. Maar, ja, so dit vat wysheid. Dankie, baie dankie vir die vraag. Nog iemand? Ek is altyd baie bewus daarvan dat in my oë kommunikeer ek baie keer ding duidelik of helder, maar ek kom baie keer achter ek na vraag, luister, ek was nie so helder soos ek gedink het nie. So, asseblief help my. Of jy weet, iets wat jy aan dink, raarig ons die geleentheid gebruik. As hierdie Amerika was, nee, het 60% van die handen opgegaan. nie dat fout nie is om so mooi ingetoos as ons te wees. Nee, ek het die Amerikaners kan nie so baie irriteer. Ja, hulle is nou nie moeilikheid, nee, by the way. Wel, ek dink Trump gaan wen. Nou, vir wat even dit werd is. Maar anyway, nog een vraagie? Yes. Fake fight. Ja. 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 Ek dink die eerste vraag wat die mens as 'n kappel moet vra is, hoekom beklei ons nie? Ja.
Ah, hier kom het nou uit. Oké, okay. So dit is die eerste vraag, is hoekom beklei ons nie? En ek bedoel nie as kritiek nie, ek bedoel net, het is goed om my vraag te antwoord. Steek ons die konflik van ons kind weg, beklei ons aan die binnenkamer, of ons het eenvoudig net nie konflik nie. Daar is couples wat net so min issues maak van goed, dat in hulle koppe is dit nie 'n big issue nie. Nou, hulle is min, maar hulle bestaan. En ek dink, een ongelooflike ding wat 'n kind dan leer, is om nie maklik kwaad te word of ontstel te word in enige ding nie, want hulle het julle voorbeeld gehad van julle kan met mekaar praat en redeneer en daar is nie fight nie. So dit is 'n baie positiewe ding wat hulle leer, maar om hulle voor te berei vir die lewe, moet jy voorbeelde kry van waar mense beklei. Jy kan in 'n fliek kyk, jy sê, daar's ongelooflike dramatiese dramas wat jy kan kyk, jy weet, van alles, van Good Will Hunting tot ek bedoel, daar is hordes goed van, met voorbeelde waar mense in gesinne beklei, of waar mense stry, waar daar ernstige konflik is. Jy weet, nie hoeveel 'n cheesy fliek wees, het moet 'n oordentlike fliek wees. Maar, en dan te praat en sê, onthou net, ek en mama beklei nie so baie nie, of ek en papa beklei nie so baie nie, maar daar is, jy moet onthou, mense beklei. En wanneer jy beklei, onthou net, jy gaan ook enig in 'n huwelik wees, waar iemand met jou gaan beklei, en jy is nie gewoon daar nie. Nommer 1, wees rustig, bly kalm, jy weet, vrou, waaroor, ek kan sien nie so ontsteld, jy weet, waaroor, jy weet, so, daar is maniere om daai goeders te doen, maar moet nie om verskoning vraag vir die feit dat jy nie beklei nie, dis 'n voordeel wat 'n kind het, om so huis groot te word, moet dit net nie fake nie, jy weet, en ek dink wat 'n mens ook kan doen is om, alhoewel jy noodwendig die verhouding tot beklei uitkom nie, wat jy baie keer kan deel is die, as jy soms geïrriteerd is met jou lewensmaat, maar jy hanteer dit volwasse, om te sê, weet jy, mama voel ook baie keer soms wel baie kwaad vir papa, en as jy nie eens dit voel nie, dan is jy naam Gabriel, maar as 'n manier om dit te hanteer, so kry voorbeelde, of as jy as familie saamgekuier het, en dat ander mense beklei, jy weet, moet nooit so geleentheid laat verbygaan nie, kom terug by die huis en praat met die kinders oor wat daar gebeur het, jy weet, wys vir dat daar is 'n ander wêreld, waar mense beklei, en wanneer dit gebeur, jy weet my net, hierdie is die stappe wat jy kan volg, en dis wat jy kan doen, en weet, moet dit nie vermy nie, want hulle moet nie konflik vermy nie. En so help hulle om daar oor te kom. Is 'n vreeslike goeie vraag, dink ek, by the way, maar ek dink, as mense hulle wil help, kry voorbeelde van konflik, en praat met hulle daardeur. Maar jy geef hulle voordeel, oor, moet nie te nagekom voel, omdat hulle nie beklei nie. Dankie, Annelie. Yes. Baie goeie vraag. Aha. Ja. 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 Dankie. Ja, sien jy, wat is 'n goeie vraag, vraag jylle? Ja, dis regtig baie goed. Ja, as jy weet, as jy nou hier bly, gaan jy iemand slaan. Dra op en loop weg. Dis regtig die beste. As jy gaan retell uit op daai oomblik, dan weet jy, die verhouding kan herstel, maar jy gaan ernstige, dit gaan lang vat en dit gaan nie goed wees, en jy weet, dit gaan 'n baie onaangename proses van herstel wees. So, as ouer, sonder om ons oor daar te laat skuldig voel oor ons eie gevoelens is, as ouer moet jy besef, jy is die ouer. Jy moet sterker wees. No pressure. Of feel the pressure. Jy is die volwassene. Jy kan nie soos 'n kind optree, want onthou net, wat is kort van draad? Wat beteken kort van draad? Kort van draad beteken, ek het nie beheer oor my gevoelens nie. Dis al wat dit beteken. Nou, ons Afrikaners is geseën met daai gawe. Jy weet, dat ons kort van draad is. So, jy moet nie oordadig skuldig voel as jy in my sit nie. Maar ek moet vir eerlikwaar sê, ek is net so kort van draad. Ne? Maar my seun het my geleer om nie kort van draad te wees nie. Ek het vir julle vertel, daar is keer wat ek myself helemaal gestrip het. En ek het net gesien hoe destructief daai is. En dan leer jy, ja, ek wil nie weet jy daai hel gaan nie. Jy weet, so, Here, gee my selfbeheersing, dit is die deel van die vrug van die gees,
asseblief, laat my dit oefen. Maar die manier hoe jy dit oefen is, deur in situasies te beland. En dan moet jy die meeste wees. So ja, baie dankie. Ek dink die beste is, as jy voel, jy is kort, ek dink, dit is ook 'n stuk selfbeheersing, om dit op te straal en weg te loop. Dis goed. As jy weet, as jy nou gaan iets sê, gaan jy gaal saai met jou woorde, of met jou lyf, of jou hand, of jou face, of wat ook al, draai liever om en loop net weg. Maar dit gaan, want ek het al baie keer daaroor gedink, my seun het nadat het vir my daaroor gesê, na daai gebeurtenis, hy het trouwens sy volgende dag gesê, pa, ek weet nie wat in my kop aangegaan het daai dag nie, maar iets het my, ek wil jou slaan, en ek het gehoop, jy slaan my, want dis hoe kwaad ek was, maar ek weet nie hoe, jy weet, ek bedoel, maar anyway, dis wat in sy kop aangegaan het, so, en hy het vir gesê, as ons daar handgemeen geraak het, ek weet nie of ons vandag met mekaar so gepraat het nie, ek hoop ons sou, maar dis vernietigend, en ons moet aan onsself hoër standaarde stel, as het kom by goed soos dit. Jy kan sê, wees geduldig met jouself, maar ongelukkig, jy weet, as jy bom barst, dan kan het baie, baie destructief wees, het ons kan sê, oh wel, ek raak vinnig kwaad, maar as ek jy oor het, jy weet, ja, maar die atoombom ook, jy weet, maar dan is die vernietiging gesaai, jy weet, so daar is druk op ons as ouers, ongelukkig, ons is die volwassene in die verhouding, jy weet, so as een om self moet beteel, raai wie moet het wees, wat gaan ek moet wees, jy weet, so, asai, maar dankie vir daai, ons is by ons tyd, is daar nog een vraagje, wat iemand dringend, jy is hier so, ja. In vandagse tyd, met die skool en alles wat so overwhelming is, soos byvoorbeeld, ek het die dogtertjie wat baie fiek na eie lewe. Ja. Hoe maak ek seker dat sy daai behou? Die wêreld wat so verskriklik huiswerk, skool en jy moet inpas en hierdie toe. Ja. Het mag 100%, sin, is dit jou dochterkie of gee jy klas? Is dit jou nou? Ja. Wel, ek denk, stel hulle bloot in fantasie. Lees vir hulle fantasie. Fantasie is ongelooflike belangrike manier. Dit is waarvan jy praat, nee. Ja, en ek het die manier van die jylle gepraat het, vooral oor mens met male in het gedrag. Ja. Ja, ok, so, dankie, dit is verskriklik nuttige vraag wat jy vraag. Sy vraag, haar dochterkie is, jy weet, leef in 'n bietjie in 'n feekie wereld, en sy hou van fantasie en so, en sy kan nogal bietjie in haar eie kop wees, maar dit help haar om beter dochterkie te wees, lyk by jou af. Hoe help jy kinders om daai te behou? En daai is belangrik, ons moet onthou, fantasie is die voorgrond van geloof. Fantasie stimuleer die kindse verbeelding. En jy kan nie geloof hê sonder verbeelding nie. Dink dan, ons moet in iemand glo wat ons nie kan sien nie. So hoe werk geloof? Het werk met verbeelding. Verbeeldinglose mense struggle met geloof. So, dis vreeslik belangrik, sy vraag, hoe maintain mense in jou kind, en daar is eintlik net een manier om te doen is, lees vir die kinders fantasie, kyk fantasie, goeie fantasie flieks, nie crap nie, goeie flieks, saam met hulle, maar nou vraag sy, hoe doen jy dit in die geweldige, besige program van die skool? Nou, joh, ek het 'n oplossing, maar die oplossing vat 'n revolusie, en jy as ouers moet het begin. Ons gaan moet drasties optree, dier ons kinders oorbesige skedules. Julle, en ek wil geen, ek wil al die skole doen het, so dis nie, ek verwys na geen spesifieke skool nou nie. Maar dis nie opvoedkundig korrek wat die skole doen nie. Hulle hou die kinders te besig. Een kind moet tot 12-jarige ouderdom, omdat die primêre aktiwiteit van die kind moet speel wees. Hulle moet speel. So,
julle gaan moet ernstige gesprek met onderwysers moet hê, met skoolhoofde. Hulle sê, ons admireer wat julle doen, dankie wat julle vir ons kinders doen, maar my kinders gaan geen naskoolse aktiwiteite hê nie, of net een, of wat ook al. En ek weet is moeilik, want nou die kinders het nou maatjies, en hulle is betrokken in aktiwiteite. Jy weet so, nou wil die kinders, die kind FOMO, want hulle wil graag, jy weet so, dis moeilik. So ek, so die antwoord is, julle gaan julle kinders die grootste guns op aarde doen as julle hulle aktiwiteite halveer. Tenminste. Trust me, as ek vir jou sê, moenie in die gietvorm val van die kultuur en die wêreld rondom ons. En by the way, dit kan dis waar van kerke ook, dit kan waar wees van 'n klomp goed. Ek het 'n baie flitmate gesê, ons wil jou nie besiger maak nie. Jy moet doen wat jy kan by die kerk en jy moet betrokke wees, anders groei jy nie. Dit is so. Maar asseblief, as jy op Sondagoggend by die huis moet bly, bly by die huis. Wees saam met jou vrou en kinders. Ons het meer plek in die kerk ook. Jy weet, asseblief bly by die huis. Maar ons is nie meer besiger te maak nie. Julle, ek weet nie, en ongelukkig is daar's die stelsel. Jy moet onthou, ons leef in 'n geëkonomiseerde stelsel. Almal voor, kerke ook. Kyk, daar's groot druk by kerke om vol te wees, om groot kerke te bou en groter te word en besig te dis oral so. Die nadeel daarvan is, dis eintlik die beeld van die skool, die ekonomiese beeld, die geld wat die hardste praat, want skole kompeteer met mekaar en ek haal my hoed af vir skoolhoofde wat hier in ons omgewing is. Wat sê, weet jy wat, ons speel geen liga rugby nie, ons speel net friendlies. En dis dit. En die mense moet nou maar daaroor weet moun en klaar. So so ondersteun die skole. Dis wonderlike werk wat die skole doen, maar julle as julle ouers moet met julle kinders gaan sit en sê, wat gaan ons doen? As jy hierdie los en daar los en daar los, my liefie, weet jy, dan gebruik ons van daai tyd en naweek en dan doen ons dit saam. Hoe klink dit? Jy weet. En natuurlik, as die kinders ouer word, dan moet hulle leer om opofferings te maak, terwille van ander voordele, binnen die gesin en binnen die verhouding. So, julle, dis al, ek en my vrou, ek gaan nou vir jou kans gee, hoor. Ek en my vrou het hierdie radikale ding gedoen, nou, dit is nie vir almal nie, maar om daai spesifieke rede, het ons besluit om ons kinders te homeschool. Ons wil nie gaan homeschool omdat ons nie van skole hou nie, omdat ons dink die skole is ons slegte, glad nie, daar is wonderlike skole. Maar ons net besef, ons van ons kinders onder ons sorg hê, met maximale intensiteit. Ons kinders het gelees dat hulle ore uitkom. Hulle is baie meer resourceful as kinders wat deur skole is. Hulle het al die inligting tot hulle beskikking. Hulle weet hoe om navorsing te doen. Hulle hou van lees. Hulle is lief vir die land. En dis net vir ons so maklik gewees, hulle het nie al die pressures gehad nie. So, maar ek bedoel, meeste mense kan dit nie doen nie. Maar die tweede ding wat jy moet doen is, jy gaan iets radikaal moet doen. En dit is, julle gaan moet gesprek hê met julle kinders, julle eerste, oor wat gesond is vir hulle, en dan gaan julle onderwysers moet gaan praat. You're gonna have to do it. En julle kan onderwysers van my stuur, as hulle moeilik, ek wil nie dat ek nou iets, weet, before it's worth. Ek, hiervoor sal ek fight, want dit beteken die geld praat ongelukkig harder as die opvoedkunde, as die opvoeding. En dis nie hulle skuld nie, dis die systeem waarin ons sit. Dis in die besigheid ook so. Jy het goeie individue binnen die systeem, maar die systeem dikteer wat gedoen word en hoe opgetree word. Dit is die jammerte. So jy moet haar op jou tanden om jy, en ek bedoel bijvoorbeeld Vat Constantia Park, is 'n wonderlike skool met 'n great beheerliggaam. Ek bedoel, met fenomenale mense wat op die beheerliggaam dien, goeie mense. Ek ken die voorzitter, baie smart ou, goeie mense. Maar jy, anyway, ek praat nie te veel, jy moet jy kinders beskerm. So, ek het amper vergeet. Dat jy van die skoolse kant af anders om het gooi. Die ouwers gaan naar die skole toe, wat presteer, hulle wil meer leer. O ja, dankie. Gooi hem net aan die kant toe om. Ok, nee, jy is helemaal reg, ja. As jy wil hê, jou kind presteer te alle koste met jou vrou, hoekom? Hoekom wil jy jou kind met eerste kom? En wat, vir wat? Om wat te doen? Ja, laat hulle verloor, man. Jy kind, wie wat, ek het rugby gespeel op school, ek het gelaf, wie jy hoekom, ek het vir die B-span gespeel, was geen pressure nie, man, ons het lekker, ek het lekker rugby gespeel, ek het 3 gedruk, ek het gelaf, sê nou, hoe jy moet vir die A-span, sê nee, ek wil niks vir die A-span, ek was laarskool, redig, dis meneer Leroux,
Toe wil hy my aanspan toe vat. Sê ek, meneer, baie dankie. Ek bly in die B-span. Dit gaan nie oor wen nie. Sport wat geëkonomiseer is, word 'n mini-oorlog. Is nie meer sport nie. Sport gaan oor spel. Dit gaan oor genot. Dit gaan oor 'n release van pressure. Nie nog pressure op jou nie. Hallo, as julle met as ek dit sê, ek moet so wat hier so weird praatjie hierdie vanaand. Maar dis regtig, dit is anyway, ja, ek het nie 'n ander antwoord nie op jou vraag nie. Maak dit vir julle sin of verskil julle met my? Julle is welkom. OK, asai. Goed, kom staan op. So volgende week praat ons oor die inhoud van die gesprek en hoe leer jy vir jou kind om te glo dat die Bybel waar is. So ontvang Here se seën, die genade van ons Here Jesus Christus en die liefde van God ons Vader en die kragtige werking van die Heilige Gees en ook sy wysheid is tot ons beskikking en ons leef in sy teenwoordigheid. En almal antwoord. Amen.